Môre maats, is lekker om weer met julle te kuier vandag. Ek hoop julle het 'n lekker Paasfees gehad. Ou Sampie het my hier vandag hier met een of ander challenge. Sampie, wat 'n challenge is hierdie besigheid hierso met die glasies, jong? Ja Nico, ja, dis die Easter egg challenge. Die Easter egg challenge, moet jy 'n paaseier opeet of wat? Nee. Jy moet hierdie drie glasies drink. Sien jy, dit lyk soos 'n paaseier. Dis bruin en wit en geel. Okay, ek verstaan. Nou wat is in hierdie glasies? Ek dink dis die belangrike ding om te vra, nê? Nee. Ja, hierdie is vanilla essence. Vanilla essence. Okay, dit ruik baie lekker, maar jy het al geproe? Nee, nog nooit nie. Okay, maar dit is nie baie lekker nie. Dit is eintlik baie sleg. Maar okay, los dit nou maar eers. Die wit, Die wit is melk. Okay, dis baie lekker en dis baie gesond ook vir jou. Ja. En die geel. Die geel is lemoensap. Okay, dis baie goed. Dit klink baie lekker behalwe vir daai vanilla essence. Dit klink vir my nou 'n bietjie erg. Nou waar begin 'n mens met hierdie challenge van jou? Jy begin hier by die lemoensap en dan eindig jy met hierdie vanilla essence. Okay. Tjoh, dit klink vir my bietjie gaga. Jy het nou al probeer. Nee, ek is te bang. Nou wie het dit nou al gedoen? Nee, Biltong en Kribbel, hulle het my ge-challenge daarmee. Okay. En nou challenge ek jou. Maar jy challenge my, maar jy het dit nog nie gedoen nie. Is ek nou jou proefkonyn? Wat, waar is die paashaas? Nee man, 'n proefkonyn is iemand wat jy iets mee beproef. As jy te bang is om iets te doen, dan sê jy die persoon moet dit doen vir jou. O ja, jy my proefhaas. Nie proefhaas nie, proefkonyn. Maar weet jy, ek weet nie of ek hierdie besigheid gaan doen nie, jong. Dit klink vir my maar bietjie, ja, dit klink vir my bietjie na 'n aardige besigheid. Was Krummel en Biltong alright toe hulle dit gedoen het? Nee. Hulle was vir dae siek gewees. Okay, maar dan gaan ek verseker nie dit doen as jy vir dae siek is nie. Weet jy wat, ek het eerder vir jou 'n ander challenge. Ek wil vir jou 'n bietjie challenge om vir Krummel en vir Biltong en vir al die maatjies 'n storie te vertel van hoekom ons paaseiers eet en hoe paaseiers eintlik vir ons 'n ongelooflike storie vertel. Okay, dit klink na 'n beter challenge. Ek wil dit ook tegen doen. Okay, hoe werk hierdie challenge van jou? Wel, die challenge vir my werk so. Jy moet vir maatjies vertel waaroor Paasfees gaan en hoekom ons Paasfees gevier het nou. Die eerste ding is, sien jy hierdie bruin kleur, hierdie vanilla essence wat so lekker ruik maar eintlik baie sleg proe, nê? Nee. Dit laat ons dink aan ons sonde. Nê, nee, sien jy, dis so donker, is so bruin kleur. Ja, sonde maak mens vuil. Presies, nê, nee, sonde maak ons vuil en dit lyk ook baie keer lekker om verkeerde goeders te doen, maar dit is eintlik baie baie sleg. Net soos vanilla essence ruik baie lekker en dit lyk dalk baie lekker, maar het proe baie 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 sleg. Vat maar my woord daarvoor. Okay, maar waarvoor is die wit dan? Die wit laat ons dink aan Jesus wat gekom het. En Jesus wat ons sonde heeltemal kom wegvat het. Hy het ons lewens kom skoonmaak toe hy aan die kruis vir ons gesterf het. Wow, ja, ons weet dit mos baie keer, net daar's baie Bybelversies wat sê Jesus het ons wit kom maak soos sneeu en soos wol. Net so, nê. Nee. Maar dis nou nie al nie. Kyk, hier's nog hierdie geel. O, nou waarvoor is dit? Die geel laat ons dink aan Jesus wat uit die dood uit opgestaan het en dat hy die graf oorwin het, die dood oorwin het, nê? Hy het nie net kom sterf van ons sondes en ons skoon kom was nie, hy het vir ons 'n nuwe lewe kom gee en vir ons koningskinders kom maak. Sien jy daai geel lyk soos goud, soos 'n kroon se kleur. Nou Jesus is die koning en ons is koningskinders. Wow, ja, ons is prinses en prinsesse. Okay, dis cool. So die bruin is ons sonde wat Jesus kom wit maak het en nou is ons koningskinders, ons is prinses en prinsesse. Net so. En dan in plaas van hierdie goed drink, nê, dan eet jy sommer net 'n normale paas. En terwyl jy dit eet, dan vertel jy vir maatjies die chocolate is die sonde en die wit is Jesus wat ons kom skoon was en die geel is die kroon wat ons dra. Dis mos 'n baie beter challenge, nê? Ja, dis baie lekkerder en beter. Kan ek ook hierdie paaseier kry? Jy kan hom kry en dan kan jy hom vir hulle vat en vir hulle gaan vertel. OK. Maatjies, en mag julle dit ook doen. Mag julle 'n amazing week hê. En luister mooi vir pappa en mamma. Doen julle skoolwerk lekker mooi saam daarso. Pappa en mamma, sterkte vir julle en vir al die maatjies. Mag julle mooi bly en ja, ek challenge julle met die paaseier challenge, nee, nie hierdie klomp drinkgoed nie. Hierdie een gaan vertel vir mense. OK. Mooi bly. Bye julle. Bye.